Vir diegene van julle wat so oud of ouer as ek is, noem my maar net Jenny. Vir die jonges is ek Tannie Jenny. Voordat ek sing van liefde deur die lens van pappa se kamera, kom ons gesels eers so 'n bietjie. Borskanker is 'n verskriklike ding. Soms so bad ek vir God dat hy my spaar om lewe 'n bietjie langer te kan geniet. Ian vra vir God elke dag om 'n bietjie lank vir my te wag, want hy en ons familie het my nog hier baie nodig. Vir die laaste paar jaar het God Ian se versoek geëer en ek gaan maar met die ou weer nog steeds voort. Op die ouderdom wil ek maar net nog lewe om 'n vrou, ma en ouma te wees en miskien een my ouma grootie. Ek was die sterballedanser in hoërskool en het na Kaapstad gaan om die wêreld se bekendste ballerina Maro van Thames te dans. Sy het afgetree op 'n beesplaas in Panama en is 21 jaar later hier aan kanker oorlede. Ek hoop dat dit nie voorteken is. Ek sal ook eendag in Panama begrawe word en langs my sal my liefste Ian lê, ons twee vir ewig saam. Okay, net 'n meer storie en dis tog 'n ware Sneeuwwit storie en sy was toe ek. Toe ek en Baba was, het pappa my baie lief gehad, maar ma het hom belet om my ooit vas te hou. Pappa was verbied om te sê hy is lief vir my of trots op my, niks emosioneels was toegelaat nie. Miskien het iets slegs met ma as kind gebeur, maar pa was aanvanklik eerbaar, hy wou net my pappa wees. Maar was die koningin, haar toe verspeel pas 'n kamera wat vir haar so sê dat sy mooi is, maar ek was mooier. Pappa het geheime taal van liefde uitgedink wat maar lank geneem het om te ontsyfer, maar sy het pappa en haar jakter verander en daarop aangedring dat hy baie wreed teenoor my moes wees. As ek terugkyk, was maar baie jaloers op my. Sy het geëis dat pappa my seermaak en as sy jakter het hy dit gedoen. Dit het begin toe ek 20 was en hulle Suid-Afrika verlaat het, maar het geëindig toe ek 40 was. Vir 20 jaar was ek baie hartseer, maar 'n pragtige Sondag het God pappa teruggebring na my toe alleen. Kyk of jy pappa se stille geheime liefdestaal kan ontsyfer. Dit het ons goed gedien vir 20 jare. Wanneer ek mooi aangetrek was, het jy jou kamera uitgehaal. Jou kamera se lens gebruik as jou geheime manier om te sê: jy's my liewe dogtertjie, my vreugde terwyl ma sou pruil. Geheime woorde wat ma my nooit op enige dag sou laat hoor nie. Ek sou boeseer en glimlag, jou liefde van agter daardie glas voel. Elke klik was 'n ek is lief vir jou, wat niemand anders kon hoor nie. Ma het agter 'n dogter gekyk, maar ons boodskappe het deurgegaan. Ek het geweet deur die lens van jou kamera, ek was pappa se meisie. O papa, deur die lens van jou kamera, kon ek jou liefde, jou trots voel, stil en vaag. Geen arms om my nie, geen ek's trots op jou toegelaat nie. Elke foto kode van liefde, net tussen my en jou, deur die lens van jou kamera, was ek pappa se meisie. Ek so in my blou minirokkie en wit mantel op jou rooi MG poseer. Elke foto geheime boodskap, elke glimlach 'n dankbare kode. Toe ma verstaan wat rarig aangaan, het sy ons skyfies weggesteek. Sy het jou kamera toegemaak, ons liefde het sy met geweld weggesteek. Maar ek het al daardie oomblikke veilig gehou, diep binne in my hart. Deur jou lens het ek geweet, jy het my werklik van die begin af lief gehad. O papa, deur die lens van jou kamera, kon ek jou liefde, jou trots voel, stil en
was op jou toegelaat nie. Elke foto 'n boodskap van liefde, net tussen my en jou, deur die lens van jou kamera. Was ek papa se meisie? Toe 40 jaar later op een sonnige, kosbare Sondag het jy my kom soek, jy het my gevind, maar was ver weg. Ons het gepraat, gelag, gehuil, al ons emosies uiteindelik vry. Ek het jou teruggelei na God, jy het gesê, ek's jammer, vergewe my asseblief. Papa, daardie een dag was al wat nodig was om liefde weer wakker te maak. Die liefde wat ons weggesteek het, was vry om te omhels en hardop te praat. Oh papa, deur die lens van jou kamera het ek jou liefde en trots gevoel, en op daardie laaste dag het ek jou liefde uiteindelik en volledig gevoel. Al my hartseer trane is nou weg, al wat ek nou hoor het is net my bly trane. Ek het jou verskriklik gemis, papa, nog steeds, maar ons sal mekaar in die hemel weer sien. I love you, my darling. You're daddy's girl. Die storie het goed genoeg begin toe 'n draai na die slegter kant geneem, dan bittersoet geëindig, maar gelukkig. Papa het nog 22 jaar geleef, uit dapper teen moeder se eise weerstand, dat hy my weer moes seermaak. Papa het om vergifnis gevra, en ook gesê het dat hy trots op my en is baie lief vir my. Toe ons jong geliefdes in Afrika was, sou ons nooit kon raai dat ons eendag ons lewens in Panama sou beëindig nie. Ons is al 20 jaar hier. God het geweet wat vir ons voorlê. Vir ons is dit nog steeds 'n avontuur. My toekennings het uit 'n Engelse wêreld gekom, maar ek onthou Afrikaner vriendelikheid teenoor my met liefde. Ek wil van hierdie geleentheid gebruik maak om almal aan te spoor om deur Jesus met God te verbind. Julle sal nie spyt wees nie. Ek, die mense van Wellington, weet reeds dat ek maar net die boodskap van ons bekendste burger Andrew Murray herhaal het. Ek het jou nou net na die dans genooi, dis jou keuse om die uitnodiging te aanvaar. Ek wil jou daar sien. Ek is bly om in 'n Afrikaanse familie anoniem te wees. Ek is mal oor my nuwe van. Ek is lankal al nou 'n Elof. As jy wonder hoe God en Jesus jou kan help, vriend my, ek's Jennifer Elof en maklik om te vind op die internet. Ek sê maar totsiens, ek bid alles wat goed is vir julle. Onthou om onmoontlike drome te droom, want net soos vir my mag hulle waar word. Of course, he got to know his 2 grandsons too on that final day, and they were thrilled to see him. I've always said that if I could have bought that one precious day for Jennifer with all of my by then substantial wealth, I would have. But I didn't have to, as God saw fit to give Jenny that one special day as a free loving gift. Knowing full well that Jenny would not pass up that last opportunity to lead her dad back to him, which she did. Daddy, now we're part of the same family again, that of our Abba Father God. Thank you, Jenny. I love you. Jenny, please forgive me. I love you, Daddy. I forgive you. Jenny knew she'd never ever see the second most significant man in her life, her daddy, ever again. Goodbye, Jenny. This was the end of an era. Jenny was 40, her dad 70, and just like with our sad 7th forced farewell at Niagara Falls in December of 1978, Jenny's grief was unstoppable. Healing would take time, but at least she had me, our sons and our little dog happy to help her get over her grief. Many years later, on Father's Day, Jen managed to connect with her dad one last time, a very short phone call that we thought was impossible, but miraculously did happen, after which the old witch screened all calls to their home phone. But that's a story for another day. The
The lifelong sworn enemy of our love story died alone in Canada at age 93 in late 2024. Still as mean as ever, missed by nobody. Many times we've wondered what life could have been like if she'd been a normal mom, but she wasn't. As a result, we've lived an adventurous life. Having a determined common enemy focused us keenly on preserving our love story, something that the easy good life might not have done. So there's that to consider. By running away from mother in Canada back to Africa, I bet on you. I love you so very, very much. I'm all yours now. Please always love me, forever. Jen was 14. Without speaking, our souls connected. We were cruelly separated 6 times in 6 years. Jenny and me were separated a 7th time at 21. She ran away from mother in Canada at 22 to marry me in Africa. Jennifer was 48 when she proposed to me. We married a 3rd time in Montana, then ran far away to Panama.